Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 ek lees weer Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 Kom soper met gebeetie, mosse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om u woord te open en daaruit te leer. Seën ons asseblief vir vandag se les en help ons Here asseblief om in te neem dit wat U vir ons wil leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 13 Maart. En die opskrif is Vertrou op God, nie op jou eie hulpbronne nie. O nou, die les maak melding hierso van 1 Samuel 14 vers 1 tot 23. En hierso is waar Jonatan en sy wapendrager by een van die wagposte van die Filistyne gekom het en waar hulle 20 Filistyne verslaan het met die hulp van die Here. En ten spyte van hierdie pragtige voorbeeld van God se krag het koning Dawid in sy moeilike tye wat hy ondervind het was hy versoek geweest om op sy eie krag en vernuf te vertrou eerder as op God. En dan vra die les ons om kyk na 1 Kronieke 21 vers 1 tot 14 en dan vra hulle waarom het Dawid besluit om uit te vind hoeveel Israeliete daar was en om so doen as hy soldate te tel. Waarom het hy leeroefwers te Joab om daartegen gewaarsku? Nou kom ons kyk na 1 Kronieke 21 vers 1 tot 14. Dit lees Daarwat het hanteed Israel opgetree en Dawid aangehuts om Israel te tel. En Dawid het aan Joab en die owerstes van sy volk gesê: "Gaan tel Israel van Barseba tot dan en bring vir my berig dat ek hulle getal kan weet." En Joab sê: "Mag die Here by sy volk 100 mal meer byvoegers wat hulle is. Hulle is tog almal my heer koning, my heer se dienaars." Waarom verlang my Heer dit? Waarom moet Israel skuldig word? Maar die woord van die koning het die oorhand gehad oor Joab. En Joab het uitgetrek en die hele Israel deurgetrek en in Jeruselem aangekom. En Joab het die getal van die volkstelling aan Dawid gegee. En die hele Israel was 1100000 man wat die swaard uittrek en Juda 470000 man wat die swaard uittrek. Maar Leefie en Benjamen het hy nie onder hulle getel nie want die woord van die koning was vir Joab 'n gruwel en hierdie saak was verkeerd in die oë van God daarom het hy Israel swaar getref toe sê Dawid tot God ek het swaar gesondig dat ek hierdie ding gedoen het maar vergeef tog nou die skuld van u knegt want ek het my baie besondig en die Here het met Gat die siener van Dawid gespreek en gesê gaan die Here spreek met Dawid en sê So spreek die Here. Drie dinge lê ek voor jou. Kies vir jou een daaruit dat ek dit aan jou kan doen. Toe kom gehad by Dawid om te sê vir hom. So spreek die Here, kies vir jou of 3 jaar lank hongersnood of om 3 maande lank om te kom van wie jou teestanders deur dit die swaard van jou vyand jou inhaal of 3 dae lank die swaard van die Here naamlik pes in die land deurdat die engel van die Here verderwing aanrig in die hele grondgebied van Israel oorweeg dan nou watter antwoord ek my scepter moet bring. Daarop sê Dawid vergat: Ek is baie benoud. Laat my tog in die hand van die Here val, want sy barmhartigheid is baie groot, maar laat my in die hand van mense nie val nie. En die Here het 'n pes onder Israel beskik en van Israel het daar 70000 man geval. Duidelik sê dit ook vir ons daaroor so dan. Dit was sad ons idee geweest om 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 die mense te tel. En hy daardats verlei om dan so op sy eie krag te vertrou eerder as om op God staat te maak. Joab het natuurlik probeer om te stop dat Israel nie getel moet word. Almal het al gesien hoe God namens Israel optree en vir Israel opkom en Israel beskerm, maar Dawid het beveel dat die telling moet voortgaan. En hierdie het 'n groot ramp tot gevolg gehad vir die volk soos ons nou gelees het. Nie wat se tog ooit te vergees op God vertrou nie. Wanneer jy vir die Here moet stry, berei jouself voor. Berei goed voor. Hierdie volgende aanhaling is van Oliver Cromwell, 'n Britse heerser van die 1500s, en hy het aan sy leermeester gesê: "Plaas jou vertroue aan God, my seuns, en hou julle poeier droog." Die poeër was beskryf poeër. Met ander woorde, doen alles wat jy kan om sukses te behaal, maar op die ou einde weet dat net God aan jou oorwinning kan gee. Nou dit kan baie aanloklik wees om ons vertroue in die mag van die regering te plaas of selfs die mag aan ons bankrekeninge. Maar in elke krisis wat ons in die Bybel vind waar die volk op God vertrou het, het God hulle geloof vereer en God het voorsien ons met die teenswordige gebruik om dit God reg te maak om van skuld of sla te raak en om vergewig te wees met wat ons ontvang het dink aan die ou Engelse evangelie lied if we ever needed the lord before we sure do need him now ons vra aan die einde van die dag hoe kan ons die regte balans handhaf tussen dit wat ons met al ons krag moet doen by voorwerp om finansiële sekerheid te bekom en terselfdertyd op die Here vir alles te vertrou. Nou ek dink ek dit mens kan doen wat in jou mag is. Maar as 'n mens verder wil gaan as wat in jou mag is en jy begin ander dinge op te offer, ander dinge na te laat om hierdie mag of wat dit ook al is wat jy verlang wat nie in jou mag is nie. Dit te probeer bekom. Ek dink dan as ons besig om op die verkeerde pad te wees wat ons kan tog net doen dit wat ons kan doen. Die res moet ons aan God oorlaat en op God vertrou dat God sal voorsien en dit wat ons kort kom. Want dit is tog dieselfde met ons geestelike karakter, die groei van ons karakter en die oorwinning van sonde. Ons kan tot soveel doen, die Here sal dan die res doen as ons op hom vertrou en glo dat hy ons sal help en ons het nie op ons eie probeer doen sonder die hulp van die Here nie wag asseblief met ons asseblief in die kommentaar hieronder. Ek gaan weer die vraag lees en dan sê vir ons wat u dink. Die vraag is nou weer: Hoe kan ons die regte balans handhaaf tussen dit wat ons met al ons krag moet doen, byvoorbeeld om finansiële sekuriteit te bekom, en terselfdertyd op die Here vir alles te vertrou? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Dankie Here vir hierdie voorbeeld wat ons het in die Bybel van die oorwinning wat u gegee het vir Jonathan en sy wapendrager waar hulle net twee manne 'n garnisoen van Filistyne oorweldig het omdat hulle op u vertrou het. Here help ons asseblief om nie soos daardie wat op ons eie krag staat te maak nie, want daardeur kom groot rampe. Maar Here, ons oog is op u gerig. Help ons Here asseblief dat ons nie ons aandag van u af getreksel word deur die storms van die wêreld nie is die storms van die lewe nie. Die Hemelse Heer seën elkeen van ons asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.